Daar is 'n blom in elke vrou, een wat jy onthou. Die 11de Junie 2021 het ons hierdie produksie bekend gestel in Mosselbaai. En nou hierdie Vrydag die 8de vat ons uiteindelik die pad. Ons kyk 'n bietjie in volume 32 na hierdie pragtproduksie en gesels oor die pad wat voor lê. Kom kyk ons saam Vrydag om 12. En draai hulle in sonstrale toe.